Ek is Jaco. Ons is hierdie jaar by KragDag 9 tot 12 Augustus. Besoek ons stel ek asseblief. Ons het veiligheidsskoene vir elke tipe bedryf, konstruksie, ingenieurswese, landbou, mynbou, die doen dit jouself entoesias. Met ander woorde, ons het 'n skoen wat vir jou sal pas. Dan sien ons julle by KragDag.